Goeiemorgen, vanochtend groet ek julle hier van ergens uit die Ooskaap. As julle daar buiten die vensters kyk, sien julle die prachtige groen wereld en die tekens van goeie reen is ook hier duidelik sigbaar. Maar wat vir my opval is die soortgelyke plantegroei aan Cabinda. En Cabinda was die plek waar destijds gevangen geneem is, waar alle hoop van my tot einde gekom het. Waar die bos, die woud, letterlik soos een meslem afgesny word, ooggaan in een grasvlaktes. En dit is wat ek hier voor my sien. Baie drome vir een toekomst, vir een loopbaan en wat daarmee saamgaan, het tot die einde gekom toe ek in Cabinda Angola gevang geneem is tydens operatie Argon. Maar terselfde tyd versinnebeeld daardie era ook vir my die begin van 'n nuwe lewe. Begin van 'n inklim en selfdoen tydperk van my lewe. Tot op daai oomblik was ek grootliks in loopbaan in die weermag. Na my vrylating uit die tronkheid het ek besef dat ek op my eie voete moet staan. Dat ek my eie lewe sal moet maak vorentoe. En om jou eie lewe te gaan maak buite die organisasies riglyne, buite die weermag riglyne en die maniere waarin ons gewoond was, was vreemd en moeilik. Maar om dit te doen, moes jy maar inklim en self doen. Die kwestie van inklim en self doen is in 'n groot mate die behoud in Suid-Afrika. Die gewilligheid, die opoffering en die toewyding van privaat mense en nie die regering nie. Ek moes jare terug al leer van self doen, op eie voete staan. En dit is soms baie moeiliker as wat een mens dink. En as ek kyk na gisterse koerant, soos julle daar in die opskrif langs my sal sien, die staatryvordering in die wiele. In 'n sekere sin is dit nou nogal waaroor ons baie gepraat het die afgelope tyd, die staatse onvermoë om te regeer, onvermoë om te lei. Maar dan sien ons dat deur die staat se eie beperkende maatreëls wat hulle instel en ingestel het, hoe dit ontwikkeling rem, hoe dit ontwikkeling teenhou, omdat hulle teenproduktief probeer optree. Nou, ons kyk na daai twee grafieke wat daar langs my is, of daar wys, en dan die linkerkantse grafiek is die afname in die gebruik van spoorvervoer en spesifiek passasiers op die spoorlyne. Dat hy daarvan 'n hoeveelheid van 30 miljoen mense per jaar het hy gedaal na 'n klein getalletjie wat 'n mens amper nie eens kan noem nie. Inteendeel, hy draai net so bo die nul merk. Dan die regterkantse grafiekie, sien ons 'n grafiek wat skerp oploop na bo, dis die blauwe, en dan is daar 'n horisontale rooi grafiekie wat daar loop. Die blauwe is die opwekking vermoë van privaat verskaffers.
Met ander woorde, ouwens wat een sonplaas opgerig het, of een windplaas opgerig het, en dis hulle vermoë. Met ander woorde, die private sector, die self doen ouwens, het een groei in kragopwekkingsvermoë. Terwyl die staatsinstelling Eskom geen groei getoon het nie, inteendeel een negatieve tendens gehandhaaf het en op -14% gesluit het. Dit weerspeel vir my die beste die staatse onvermoë om hierdie goed reg te doen. Nou as die staat nie eens een eens gesonde spoorwegnetwerk kon bestuur nie, as hy nie een bestaande kragnetwerk kan bestuur nie, en ek praat nie dat hy net precies op nul is nie, hy het een negatieve groei, een achteruitgang by Eskom. En die selfdoen ouwens het een toename van oor die 800% in opwekkingsvermoë. Toch is die regering huiwerig om daar die selfdoen mense wat krag opwek, ten volle te benut. Hulle wil alles beheer, hulle wil alles bestuur, maar in die proces is ons besig om onder te gaan. Hulle onvermoë bloot aan een spoor vervoer, kragopwekkingsvermoë net gemeet aan die twee facette. Hoe dink ons gaan hulle in staat wees om ons te beskerm in die tyd van chaos wat gekom, gaan kom as gevolg van die onvermoë wat hulle het? Daarom is my boodskap vanoggend, ons sal weer eens moet self doen. Daai privaat verskaffers se groeikoers moet ons sien as ons vermoë om onsself uiteindelik te kan beskerm. Maar dan moet ons uitklim en doen. Ons kan nie sit en wag en hoop dat 'n staat wat nie eens die spoorweg en sy kragverskaffer ordentlik kan bestuur nie, gaan nie ons veiligheid vorentoe kan bestuur nie. Daarom raak dit my en jou verantwoordelikheid. Ek is vanoggend hier in die Ooskaap. Ons is hier omdat ons besig is in 'n beplanningssessie, sodat ons onsself doen vermoë kan opstoot, beter voorbereid wees, beter gereed wees vir die dag wanneer die regering totaal en al ook op die vlak van die polisie en die weermag misluk het. Want die dag as dit gebeur, op daai dag wanneer daar ook negatief is, moet ons gereed wees. As jy nou nog nie deel geraak het van die wenspan nie, gaan sluit dan nou nog vandag aan, raak deel van die wenspan, raak deel van diegene wat wil self doen, wat nie wil ondergaan nie, wat wil oorleef, wat wil die beste vir hierdie land sien. Al beteken dit, ons moet voor begin. Maar ons begin liever voor, ons doen liever oor, as om 'n wankele systeem te probeer in die lig hou. Want uiteindelik gaan die kragnetwerk nie meer die job kan doen nie, die werk kan doen nie, die verwagting aan kan voldoen nie. En soos wat Eskom, soos wat Praza, totaal en al hul vermoë verloor het, so gaan die polisie en die weermag ook die vermoë om vir my en jou effektief te beskerm verloor. Daarom gaan sluit aan
by die Suidlanders. En as jy voel, jy kan een bydrae maak, sluit aan by die verdedigingsbeen. Want op die ou einde van die dag, het ons nie een keuse nie. Ons gaan of ondergaan, of ons gaan oorleef. Maar dit hang van jou af, van elkeen van ons af. Of ons gaan oorleef, en of ons gaan ondergaan. Gaan ons in staat wees om op te bouwen, of gaan ons gelate net terugsit en aanvaar dat die land vir ewig verlore is. Elkeen van ons moet daai besluit neem. Nou, geniet jou kondensmelk koffie vanoggend. En onthou, ten spyte van die feit dat daar soveel negatiewe dinge is en gebeur, moet ons hoop hê, moet ons positief wees oor die feit dat ons oor 'n eie vermoë beskik om te kan oorleef, om te kan herbou. Lekker dag!